Okay, Sienna, it's your turn. Tell them. Good morning, this is live downtown in Florida. Hi, goeiemôre Kruiskerk familie. Dit is my kleindogter Sienna wat sommer so laf is vanmôre hierso. Ons groet julle vanmôre in die kosbare naam van Jesus. Dis lekker om vanoggend vir julle hallo te sê. Ons sit hier op die boot wat my seun Captain hier by North Palm Beach. Dis so 'n uur se ry van waar hulle bly in Fort Lauderdale. So hy kom elke dag deur en kom werk hy hier. En die tyd wat ons nou hier is, is ek bevoorreg om saam met hom te kom ry. En dan sit ek op die boot en ek werk hier op my laptop. Is ek besig om die Galasiërs boek klaar te maak. So lekker. Nou sit ek en Heila en Sienna hier agter by die boot en ons gesels lekker met julle. Ons mis julle. Ons hoop dit gaan baie goed met julle. En ek wil net baie dankie sê vir Pastoor Aubrey, Michelle en die bestuursraad dat julle so mooi kyk na die gemeente. Ons voel gerus met die wete dat julle daar is om dinge te laat vlot loop. So baie baie dankie. Hallo almal, dis so lekker om met julle te kan praat hier uit Amerika en ons het gister Thanksgiving gehad hier en dit was vir ons 'n ervaring, is die eerste keer wat ons dit beleef en ons het net opnuut weer besef hoe goed is die Here vir ons, sy goedheid en sy guns en familie en gesondheid en om hom in ons harte te kan beleef elke dag. Maar ons is ook so dankbaar vir elkeen van julle. En ons mis julle, ons verlang julle. Ons wil graag hê Sienna, sy het nou klaar vir julle vreeslik oulik gegroet, maar sy gaan vir julle 'n paar woorde sê in Spaans, in Engels en in Afrikaans. Okay, Sienna, can you greet all the people in English? Just the normal way, good morning. Good morning. And Good morning. And in Spanish? Hola, ¿cómo estás? Hola, ¿cómo estás? Okay, and in Afrikaans? Goeiemôre. Dis mooi. Goeiemôre. Okay, and then can you tell them I love Jesus in Spanish? Yo amo a Jesús. Okay, and the last one is, can you quote that verse that you quote for Pa yesterday? Pa, that's now me, hey? I'm Pa. Yeah. Let us enter his presence with thanksgiving. Let us shout triumphantly to him in song. Psalm chapter 95, verse 2. Beautiful. Awesome. Ons mis julle, kyk mooi na julleself, bid vir julle en ons waardeer julle almal. 'n Heerlike oggend erediens vanoggend word julle toegebid.